wat sê Martie van Wyk, ons pastorale terapeut en finansiële adviseur. Hallo Willem en hallo liewe luisteraar. Welkom by program Lig op Lig, waar ons spesifiek die lig laat val op ons interpersoonlike verhoudings. Ons praat vandag oor die beplanning vir ons kinders se skool en naskoolse opvoeding. Ons het mekaar herinner dat finansiële welstand nie net oor syfers gaan nie. Dit gaan oor die bou van 'n fondament of 'n fondasie vir die mense vir wie ons omgee. Sterk gesinsverhoudings floreer op vertroue, sekerheid en gedeelde doelwitte. Deur vir die toekoms te beplan, het sy dit is vir onderwys of langtermyn finansiële stabiliteit, belê ons nie net in ons eie sukses nie, maar ook in die toekoms van ons geliefdes. Ons is daartoe verbind om mekaar te help om deurdagte en ingeligte besluite te neem, sodat ons families nie net gerief kan beleef nie, maar ook genoeg geleenthede en gemoedsrus het vir die toekoms. Ons het ook gesien dat daar 'n groot behoefte is wanneer dit kom by beplanning vir kinders se onderrig. Die statistieke wys dit vir ons. 'n Studie wat gedoen is deur Old Mutual se Life Moments Research 2022, redelike nuwe inligting, 43% ouers gesê dat een van hulle hoogste prioriteite in finansiële beplanning die opvoeding en die spaar vir hulle kinders se onderrig is. 22% van families neem lenings uit om vir hulle kinders se onderrig te betaal. Die verwagte verhoging in studiekostes vir 'n 3 jaar universiteitsgraad is 161%. 11% van ouers moes hulle kinders skuif na 'n goedkoper skool omdat die skool waarin hulle kinders was net vir hulle eenvoudig te duur geword het. En dan die laaste twee wat ek wil uitlig, 80% van ouers betaal vir hulle kinders se skoolopvoeding uit hulle maandelikse kontantvloei. 48% van ouers betaal vir hulle kinders se naskoolse studie uit hulle maandelikse kontantvloei. Nou Willem, ek weet nie of 'n normale mens geld het om dit te doen nie. Daarom is dit vir my so lekker vandag om te praat oor hierdie ding wat ons almal raak, die opvoeding en die toekoms van ons kinders. As ouers wil ons net die beste vir ons kinders hê. En een van die grootste geskenke wat ons hulle kan bied, is 'n goeie opvoeding. Maar weet jy Willem, ek hoor ook dikwels die klagtes, die kommer en die wanopvattings wanneer dit kom om voorsiening te maak hiervoor, of om te spaar vir 'n kind se onderrig. Vandag wil ek daardie kommer reguit aanspreek en ek wil u uitnooi om saam te gesels. Onthou dat jy kommentaar kan lewer op ons Facebookblad Lig op Lig. Willem, die eerste groot wanopvatting vir 'n studieplan is dat ouers sê dat dit te duur is en dat hulle dit nie kan bekostig nie. Ek kan dit baie goed verstaan. Dit is een van die mees algemene bekommernisse. Met die stygende lewenskostes voel baie gesinne hulle kan nie nog 'n finansiële verpligting hanteer nie. Maar laat ons dit vir mekaar vra. Sonder 'n gestruktureerde spaarplan, hoe sal jy betaal vir universiteit of naskoolse opleiding wanneer die tyd aanbreek? Die laaste ding wat 'n mens wil hê, is om op 'n leningsstaat te maak of om jou kind met skuld te belas. Ek kan voorstel dat in plaas daarvan om aan 'n studiepolis of 'n studieplan as 'n ekstra uitgawe te dink, sien dit as 'n manier om die koste van jou kind se toekoms oor tyd te versprei. Deur vroeg te begin, kan jy 'n kleiner bydrae maak wat kan opbou tot 'n aansienlike fonds wat jou kind 'n skuldvrye begin in die lewe kan gee. Begin klein, selfs al voel jy nou gespanne oor die uitgawe, verseker die begin met wat jy kan bekostig dat jy die eerste tree na 'n goed beplande toekoms neem. Met verloop van tyd kan jy jou bydraes verhoog, soos wat jou finansiële situasie verander. Willem, ons weet met enige spaar, of dit nou vir pensioen of vir toekomstige studies is, dat tyd 'n mens se vriend of jou vyand kan wees. En dan moet ons ook nie onderskat die krag van saamgestelde rente op hierdie tipe van planne nie. Laat saamgestelde rente en die tyd wat jy oor het, die werk vir jou doen.
Dan, liewe luisteraars, is 'n volgende wanopvoeding dat die onderrig of onderwys vir die toekoms dalk nie so belangrik is nie. Ek verstaan dit in vandag se vinnige veranderende wêreld, is dit moeilik om jou presies voor te stel wat die toekoms gaan inhou. Ek weet dat tegnologie ons wêrelde verander. Baie mense bevraagteken of tradisionele onderwys nog steeds in die toekoms waardevol gaan wees. Maar onderwys gaan nie net oor die verkryging van 'n graad of 'n kwalifikasie nie. Dit gaan ook oor die toerus van ons kinders met kritiese denke, probleemoplossingsvaardighede en die vermoë om aan te pas by 'n veranderende wêreld. Selfs in 'n wêreld van innovasie is onderwys die fondament van selfvertroue en veerkragtigheid. Willem en liewe luisteraar, my voorstel is dat u sal oorweeg dat onderrig 'n belegging is, nie net vir 'n loopbaan nie, maar ook vir persoonlike ontwikkeling. Dit maak deure oop en bied 'n veiligheidsnet vir ons kinders, ongeag wat die toekoms inhou. Deur vir hulle onderwys te spaar, verseker jy dat hulle opsies het en vryheid om 'n pad te kies wat hulle die beste pas. Liewe luisteraar, en dan die derde wanopvatting is dat mense dink hulle sal dit uitsorteer wanneer die tyd aanbreek. Dit is 'n baie gevaarlike ingesteldheid. Baie ouers dink hulle kan eenvoudig staat maak op laaste minuut oplossings of lenings wanneer die tyd aanbreek. Maar onderwyskoste styg en sonder 'n spaarplan in plek mag jy gedwing word om finansiële opofferings elders in die lewe te maak om hiervoor te kan betaal. Dink aan die spanning op familieverhoudings wanneer geld skaars is en ouers sukkel om fondse te vind. Finansiële stres kan spanning in die huis veroorsaak, wat skeurings kan veroorsaak, wat jare lank kan duur. Ons sê elke keer vir mekaar dat wanneer dit by spaar kom, is tyd ons vriend of ons vyand. Deur nou te beplan, verwyder jy daardie potensiële spanning wat jy later in jou lewe miskien mag hê. Met 'n plan kan jy nou reeds fondse op sy sit. 'n Goed beplande finansiële strategie bevorder 'n gesonder en meer ondersteunende gesinsomgewing. Ek weet, liewe luisteraar, dit klink miskien makliker as wat dit is. Ek sien elke dag dat mense sukkel om met hulle maandelikse salaris uit te kom. Die volgende wanopvatting wat ek graag wil aanspreek is dat mense dink dat hulle kan staat maak op beurse of studiehulp wanneer die tyd aanbreek. Alhoewel beurse en studiehulp wonderlik is dit ongelukkig nie gewaarborg nie. Wat gebeur as jou kind nie kwalifiseer nie? Of as die kompetisie te sterk is? Willem, ek het al gesien dat briljante kinders soms net eenvoudig nie kwalifiseer nie, omdat die aanvraag daarvoor te groot is. Om slegs op hierdie opsies staat te maak, is soos om te hoop om die lotto te wen. Dis fantasties as dit gebeur, maar dit is net eenvoudig nie gewaarborg nie. My voorstel is, sien beurse as 'n bonus, maar nie die hoofplan nie. 'n Studiepolis waarborg dat jy iets op sy gesit het, ongeag of jou kind eksterne hulp ontvang of nie. As hulle wel 'n beurs kry, is dit wonderlik. Die fondse wat jy gespaar het, kan gebruik word vir ander uitgawes, soos handboeke, verblyf, verdere studies of selfs 'n motortjie. Die volgende wanopvatting is dat, ek hoor dat mense sê, ek is bekommerd dat my geld in 'n polis vasgevang gaan wees. Baie ouers vrees dat die aangaan van 'n studieplan hulle in 'n onbuigsame kontrak sal vasvang, wat toegang tot hulle geldjies gaan beperk. Maar die waarheid is dat baie moderne spaarplanne is baie meer buigsaam as wat jy kan dink. Verken studiepolisse of studieplanne wat gedeeltelike onttrekkings of aanpassings in die premies toelaat as dit nodig is. Sommige planne bied ook lewensdekking of ongeskiktheidsvoordele wat 'n veiligheidsnet vir jou kan bied. Veral as jy as die broodwinner dalk 'n onvoorsiene terugslag in die lewe kry. Hierdie produkte is juis ontwerp om saam met jou te ontwikkel, om seker te maak dat beide jou korttermyn
en langtermynbehoeftes aangespreek word. Willem, net so op die kantlyn hoor ek dat 'n kliënt sê dat hulle glo nie in studieplanne nie, want dit groei nie soos wat 'n gewone belegging sal groei nie. Dit is ongelukkig ook 'n oningeligte stelling. Met die hulp van jou finansiële adviseur kan jy self saam besluit waar die studiegelde belê moet word. En jy kan gereeld bymekaar kom om te kyk of die plan nog op koers is of hoe die groei was. En indien nodig kan dit ook geskuif of aangepas word. Willem, en dan net 'n finale gedagte. Aan die kern van hierdie wanopvattings is dikwels die huiwering om oor geld te praat in ons gesinne. In baie gesinne is finansiële beplanning 'n moeilike of 'n vermyde onderwerp. Maar oop en eerlike kommunikasie oor geld kan familieverhoudings versterk. In my praktyk as pastorale beraader het ons baie keer sessies waar ons gesinne leer om oor geld te kommunikeer en om saam te droom en te beplan vir die toekoms. Wanneer jy jou kinders betrek in gesprekke oor finansiële doelwitte, leer jy hulle waardevolle lesse oor verantwoordelikheid en oor vooruitbeplanning. Jy wys hulle die belangrikheid van beplanning en om te spaar vir die dinge wat vir hulle saak maak. Hierdie gesprekke bemagtig nie net jou kinders nie, maar bou ook vertroue binne in die gesin. As ouers deur die stappe te neem om vir hulle opvoeding te beplan, kan dit dien as 'n sterk voorbeeld van die waardes wat jy koester. Voorbereiding, vooruitdenking en sorg. Willem, en dan net 'n gedagte waarmee ek wil afsluit. Ten slotte, ek moedig jou aan om enige huiwering wat jy dalk het oor die neem van 'n studieplan vir jou kind net te heroorweeg. Praat met jou finansiële adviseur. Dit is nie net 'n finansiële produk nie. Dit is 'n verbintenis tot hulle toekoms en tot jou gesin se welstand. Deur vandag te beplan, gee jy jou kind die vryheid om hulle drome na te streef en verseker jy dat geld een minder bekommernis in jou huishouding is. Baie dankie vir die geleentheid, Willem. Kom ons belê in ons kinders se toekoms en bevorder 'n gelukkige, meer veilige gesinslewe op hierdie manier. Tot volgende keer, groete en seënwense van my kant af. Totsiens.